Om te reis is vir baie mense een groot droom en plezier. En net soos het nog altyd vir Truida Koetser. Haar huis is vol klein herdenkings van plekke waar hulle al was. Maar die skielike wereldwye staat van inperking het haar laaste vakantie in Nieu-Zeeland in een absolute nachtmerrie laat ontaard. Hulle het in februari vir 'n maand vir familie in Nieu-Zeeland gaan kuier, maar toe die staat van inperking in Suid-Afrika aangekondig is, het hulle hul vlug terug met enkele dae gemis en was uiteindelik vir 3 maande lank in Nieu-Zeeland gestrand. Toe ons soontoe gegaan het, het ons nie gedink dit gaan so 'n epidemie word nie. Ons het net gegaan vir 'n lekker maand vakantie. Maar so het dit nou maar gebeur, toe ons maand amper op 'n einde is, toe hoor ons nou maar, okay, dit is nou so. Ons gaan nie dadelik aan terugkom nie. Daar's nou lockdown in Suid-Afrika, daar's lockdown in Nieu-Zeeland. Die lughawens is gesluit. So ons is nou daar. Ons het op daai stadium gevoel ons is 6 mense gewees en ons het 2 familielede gehad daar by wie ons gekuier het. So ons het opgesplit. 1-3 het by 1 familie gaan bly en die ander 3 by die ander familie. En so het ons maar probeer om die beste daarvan te maak. Ons het probeer vlug te kry Suid-Afrika toe na 'n tyd, maar dit was nie altyd so maklik gewees nie. Ons eerste vlug is gekanselleer sommer gou-gou na 'n klompie geld. En natuurlik verloor jy maar van jou geld, jy kry nie al jou geld terug nie. So toe wag ons maar vir 'n volgende vlug en dit is ook nie maklik nie. Ons het later deur 'n reisagent daar gewerk, Maritza. Sy was 'n engel uit die hemel uit gewees. Sy het ons regtig baie gehelp en daar's vreeslik baie papierwerk wat gedoen moet word. Jy kan nie net sê jy koop 'n kaartjie en daar klim jy op die vliegtuig nie. Dit is regtig baie papierwerk wat jy moet doen. Soos ons tweede vlug ook gekanselleer. En my dogter en haar man het toe eventually 'n vlug gekry op SAA nadat ons my ander dogter se vlug te gekanselleer was. Het hulle 'n vlug gekry op SAA. Hulle het toe nou so rukkie voor ons, het hulle 2 weke omtrent voor ons, het hulle in Suid-Afrika aangekom. 'n Facebook boodskap wat sy op 11 Mei vir solidariteit gestuur het, het my op haar spoor gesit en die opwinding was groot toe haar groep uiteindelik begin Junie terug in Suid-Afrika aangekom het. Toe hoor ons van 'n volgende vlug van Suid-Afrika toe, wat ek en my dogter toe opgeboek het. Ons is toe op daai vlug gewees en sit nie aangekom, toe het ons SAA vliegtuig moeilikheid gegee en ons moes 2 dae in Sydney oorstaan in 'n hotel. En onthou oral is lockdown, so jy word nogal erg behandel. Jy kan nie move sonder al die polisie en die ouens rondom jou is nie. So het ons toe eventually in Suid-Afrika aangekom. Toe ons hier aanland, weer dieselfde storie gewees op die lughawe. Ons is na ons hotel toe gevat in 'n konvooi, seker 15 bussies agter mekaar. Het ons hotel toe gegaan. Ons het daar aangeboek by Indaba Hotel. Hulle was regtig ook goed vir ons gewees. Ons kon nie kla nie. Ons het baie lekker kos gekry. Dis net moeilik om net dan 'n vertrek te wees. Ons kan so effens beweeg het, maar nie veel nie. Maar so ja, nou is alles weer terug back to normal. Alles moet weer aangaan in ons lewens. Sy meen die trauma van daardie ervaring en onsekerheid bly haar vandag nog by. Een dag gaan dit goed en jy voel okay en die volgende dag wil jy sommer net in trane uitbars. Jy weet nie eers hoekom partykeer nie. So dit was regtig vir ons emosioneel baie moeilik gewees om te kon cope daarso. Dit almal is goed vir ons gewees, maar ek meen dis tog jy moet by die huis kom. Jy weet jy moet by die huis kom. My man is by die huis. Ons het almal werke in Suid-Afrika. So ons moet terugkom. En alles voel onseker. Jy weet nie of gaan jy ooit weer uitkom nie. So dit was moeilik. Sy werk by 'n plek van veiligheid en 'n kinderhuis in Emalahleni en sê die ervaring was net so onseker en dramaties vir die kinders. Die kinders het ook maar swaar gekry, want hulle het ook gedink almal ek gaan vir 'n maand weg. Hulle het gedink 'n maand is lank. En as ek met hulle gepraat het, dan het hulle gesê wanneer kom tannie Truida huis toe? Wanneer kom tannie Truida huis toe? En tannie Truida kan nie hier uitkom nie. So dit is vir hulle was dit moeilik geweest, vir die werkers daar was dit moeilik geweest en vir my want ek weet ek moet terugkom, ek moet my werk om doen hier. En ek meen dit was lockdown geweest en nog steeds moes die kinderhuis aangaan. Die kinders kon nie gaan kuier dit soos hulle normaalweg doen nie. Almal was ingeperk tot die huis. So dit was vir hulle baie moeilik en vir my. In April was daar sowat 3639 Suid-Afrikaners wat ten tye van die inperking in die buiteland vasgekeer was
En ten spijte van groot hoeveelhede wat wel terug gerepatrieer is, is daar nog mense wat vandag sukkel om huis toe te kom. Vir hulle het Tryda raad. Ja nee, hulle het baie moed nodig hoor. Ja, en dit is nie makkelijk nie. En jou papierwerk moet reg wees, jy moet geregistreer wees by Durkou en by die ambassade waar jy is. En as jy dit nie gedoen het nie, gaan jy nie op die vliegtuig klim nie. En is baie hartseer, maar toe my skoonsisie teruggekom het, was daar 'n gesin van Sekunda wat agtergebly het in Sydney, wat nie kon vlieg nie omdat hulle papierwerk nie op datum was nie. En dis hartseer. Ja. En jy is altyd bekommerd, hoor. Jy gaan nou op die vliegtuig klim, maar jy weet nie of gaan jy daar in klim nie. Ek is Mia Slabbert vir Op Reis saam met Mia.